Ek gesels vandag graag met julle oor klaskamerbestuur. Nou ek dink om in die onderwys in te stap voel nogal baie soos om jou lisensie te kry. Eers leer jy op kampus al die teorie wat jy nodig het en jy sien uit na daardie wonderlike dae wat kom en uiteindelik klim jy agter die stuurwiel in en kry jy die sleutel vir jou klaskamer en jy is in beheer. Ek hoop, die van julle wat nou al van jaar begin skool hou, is nog steeds opgewonde oor hierdie beroep wat jy gekies het. Maar miskien het jy nou al 'n bietjie in die spits verkeer begin vassit met die drukprogram wat onderwys jou bied. Miskien is jou wiele 'n bietjie pap en dalk het jy selfs verdwaal. Maar ek hoop dat jy hierdie ekstra rusttyd wat ons nou bygekry het sal gebruik om jou karretjies se wiele te pomp, op battery te laai, blink te was en dat jy nie soos die ou wrak in die veld sal bly staan nie. Wanneer ou dan in die onderwys begin en jy vat die stuurwiel vas, is jou kar vol passasiers, naamlik 'n jong klomp kinders. Dit kan klein opgewonde graad 1'tjies wees, te groot vir hulle skoene graad 7's, gegilrige graad 9 dogtertjies of uitnek jong rammetjies of verveelde matrieks. Maar ek sê vandag vir jou, baie van jou rit gaan bepaal word deur jouself. Jy is op pad om jong mense voor te berei vir 'n wêreld daar buite. En ek glo dat jy dit ernstig opneem, dat dit vir jou ook 'n vreugde sal gee. En dat jy sal weet, hoe meer jy in die onderwys insit, hoe meer gaan jy dit uithaal. Die raad wat ek graag vir jong onderwysers gee, is om jou eie rolmodelle van die onderwys te gebruik. As jy terugdink van jou graad 1 tot matriekjare, dan het jy 'n groot verskeidenheid van rolmodelle reeds gehad. En jy sal die onderwysers onthou wat uitgestaan het, omrede hulle 'n vak ongelooflik kon aanbied, kon verduidelik, geduld gehad het, met 'n wonderlike sin vir humor, werk net op 'n ander manier kon aanbied, die beste dalk in jou raak gesien het. Maar ek dink jy onthou ook onderwysers wat Vrydag se laaste periode nog erger gemaak het. En daar onderwysers is wat jou dalk teleurgestel het, verneder het. En ja, mag jy dan net jouself voorneem om uit al jou rolmodelle the good, the bad and the ugly te gaan haal. Sê vir jouself, jy sal nooit so en so met 'n kind werk nie. Of jy sal graag so en so met kinders wil werk. Hou vas aan die goeie rolmodelle, ook die wat jy nou langs die pad sien. Jy gaan saam met hulle werk en wees altyd daarop uit om die beste te haal uit ander mense. Maar het is geweldig belangrik dat jy jou eie stem en jou eie unieke identiteit sal vestig. Nou kom ek probeer julle help en gesels oor die hele bestuursaspek van jou se klaskamer. Voor jy begin, moet jy jouself bestuur. En jy is die belangrikste. Jy moet professioneel optree ten alle tye. Ek moedig jou aan om uiters professioneel aan te trek. Die media is vol van negatiewe beriggewing oor onderwysers. Wie is hy die verskil? Wie is trots op die beroep waarin jy is en wys dit oor hoe jy aantrek en hoe jy leef? Wees stiptelik, trek konsekwent op, wees netjies, ook in klein goedjies. Daar waar jy in die personeelkamer gesit het, as jy gemors het, ruim op. Hou jou klaskamer netjies, hou jou werk netjies. Dit is 'n beeld wat jy uitstraal van jouself. Nou, om voor 'n klas te staan, is die een belangrikste ding, is dit wat jy gee met jou lyf, met jou stem en hoe jy na hulle kyk. Praat met enthousiasme, kyk die kinders in hulle oë en wees regop en fier. As jy op jou 8ste wervel lê en die ouppies kom in die klas in, gaan hulle regtig ook maar net oor hulle banke hang. Maar as jy met 'n dinamiese energie, sommer in die gang buite jou klas al help met dissipline, ordelike instap, vinniger beweeg, dan gaan jy die hef in die hand hê. Jou manier hoe jy groet, lekker dinamies, môre klas, hoe gaan dit vandag met julle? En as hulle sit en rustig raak, maar wees ook bedag, party daar kan jy sommer sien, dit was oorlog, want hulle die vorige periode wiskunde geskryf. Wees ook daarop ingestel. Maar as jy sien hulle lyk moeg en negatief, praat hulle ook moed in, en ek sal heel aan die einde ook daaroor weer gesels. Jy moet 'n passie uitdra vir jou werk. Jy moet 'n passie hê vir kinders en dan verseker vir jou vakgebied of die area waarin jy skool hou. Daarsonder
gaan jy dit nie maak nie. Passie gee energie, dit dryf jou en dit vat die kinders saam met jou op hierdie wonderlike reis. Jy kan nie gaan skool hou as jy nie 'n kenner is van jou vakgebied nie. Maak seker dat jy jou vakgebied ken, dat jy dit onder die knie het, dat jy weet om te verduidelik vir al die moeilikste konsepte. Berei voor, lees ekstra, bly op hoogte van die wêreldgebeure. Bring dit klas toe, fascineer die kinders, maak hulle nuuskierig en hou hulle betrokke en maak jou vak vir hulle relevant. En die een ononderhandelbare aspek van jou as 'n klaskamerbestuurder is dat jy altyd voorbereid met klas toe gaan. Jy mag nie instap en dink, o gits, waar was ons gister nie? Wat het ek met hierdie klas gedoen nie? Jy moet jou administrasie so hê dat jy presies weet waar jy met watter klas eindig elke dag, waar jy moet, wat jy beloof het, wat jy gevra het, wat jou opdragte was. Maar jy moet jou werk ken, omtrent 'n week vooruit, want jy moet ook weet waar jy die leerlinge vat. Beplan vooruit. Dit is so belangrik dat jy weet wanneer jy watter afrolwerk gaan nodig hê en presies hoeveel. Daar's niks so irriterend vir my persoonlik as daar byvoorbeeld nie genoeg aantekeninge in 'n klas is om uitgedeel te word nie. Dit is ontsettend hinderlik om weer iemand te stuur vir afrolwerk of agter te kom, jy het nie genoeg nie. Maak seker dat jy vooruit beplan en jy die regte voorraad het, hoeveelhede van goed wat jy nodig het, sê maar daar's eksperimente, papier, wat ook al, dat jy vir elke kind kan besig hou. Niks skep wanorde wanneer daar nie regtig goed voorberei is nie. En dan 'n wenk, in ons era waar ons met Eskom en hulle ons beerdklag lewe, probeer altyd sorg dat jy 'n plan B het. As jy te veel staat maak op jou rekenaar, die dataprojekter, jy wil dalk met klank en videomateriaal werk en dan is dit oogats pikdonker, alles is af. Maak altyd seker dat jy in jou agterkop weet hoe jy inhoud kan oordra, ook wanneer jy die dag nie tegnologie het nie. So dan is dit daai plan B. Met ervaring raak dit makliker, dat jy weer teruggaan na die bord en 'n stuk kruit in die hand, maar weet net dat jy nooit heeltemal 100% jouself moet uitlewer aan net tegnologie wat sal werk nie. Een van my belangrikste dinge wat ek vir julle kan sê, is dat jy nooit moet sit in skool aan nie. As jy sit, gaan die kinders heerlik so skuif met hulle verkeerde ander vakke se boeke of die selfoon of ongehoorde ander goed waarmee hulle besig is, sodat jy hulle gerieflik nie kan sien nie. Jy gaan nie weet of hulle die regte boek voor hulle het nie. Staan in jou klas. Loop deur jou klas. Beweeg, dan kan jy sien, is almal met jou? Is die boeke daar? Is hulle met die regte werk besig? So asseblief, wees dinamies, beweeg in jou klas en sorg dat elke kind jou altyd kan sien. Kom ek gesels met julle 'n bietjie oor die aspekte van klaskamerbestuur. Die praktiese dinge eerste. Dink 'n bietjie oor die uitleg van jou klas, hoe die banke georganiseer moet wees. Party vakke soos tale, drama ensovoorts leen dit nogal daarvoor om die klasse, die banke in groepies te sit, 2-2, 4-4. 'n Lekker U-vorm formaat van die banke in twee rye of 'n tipe van 'n halfmaan sirkels is ook lekker. Dis natuurlik as jou klaskamer groot genoeg is om dit te akkommodeer. Waarskynlik in vakke soos die wiskundes ensovoorts is dit lekker as jy weet al die kinders kyk vorentoe, reguit na die bord toe en hulle is nie te naby mekaar om mekaar heeltyd te pla of briefies en notaatjies rond te stuur nie. Maar jy het jou eie styl waarmee jy gaan skool hou. Oorweeg net praktiese goed. Is daar soms te veel lig wat op die bord weerkaats, die ruite? Probeer planne maak. Is dit donker genoeg in jou klas wanneer jy die lig afsit en jy wil met videomateriaal of met 'n dataprojekter materiaal werk? Dis alles klein oorwegingkies wat die genotsaspek of die sukseservaring in jou klasse belangrik maak. Ek dink ook dis belangrik om te weet dat jou lessenaar waarskynlik moet agterstaan. Die raad wat ek jou hiermee gee is dat die kinders weet nie waarmee jy besig is as hulle sit en werk nie en hulle moet agtertoe kyk om te sien, kyk meneer, kyk my juffrou as ek goed wil rondstuur of nonsens aanvang. Jy stel nogal goue beweging op as jy so agter in die klas sit. So oorweeg het om jou lessenaar agter in die klas te sit. Dan gaan kyk ook na jou uitleg, waar word papier, kunsapparaat, goed vir eksperimente, tegnologie, goed ensovoorts gestoor.
Maak seker dat daar vir alles 'n plek is en die leerlinge ook weet, hier is ekstra papier, hier is rolwerkpapier, hier is kleerkarton, hier is X, Y, Z wat hulle mag nodig hê. My raad aan jou is sommer so in jou hele lewe, versamel maar penne en kleerpenne en afvalpapier waar jy gaan, want kinders kan nooit genoeg, vooral van losvelle papier ook hê nie. Belangrike ding is jou klaskamer se voorkoms. 'N netjiese klas is net soveel lekkerder om in skool te hou. Jou klaskamer is jou kantoor. Dit is waar jy die meeste van jou tyd gaan deurbring. So maak dit ook vir jou 'n aangename, professionele ruimte. Jou klas moet skoon wees. So organiseer het sy jou voogklas of ander klasse, kinders. Jy kan dit selfs as 'n semi-straf of 'n aansporingsmetode gebruik dat die klas skoongehou moet word op 'n weeklikse basis. In jou klas reëls moet dan natuurlik goed wees, soos maak skoon, jy mag nie papiere laat lê nie. Ek is byvoorbeeld nog in 'n ou skool waar die banke hierdie opligdeksels het. En ek sê vir jy sê, jy kry nogal aardige voorkomste van piesangskille en narkieskille in daardie banke, as jy nie gereeld kontroleer nie. Dit maak die kinders trots op jou klas. Dit is ook hulle werksruimte. En ek dink jy weet self, 'n mooi skoon klas is net soveel lekkerder. Die onderjuffrouwtjies hou daarvan om hulle klasse mooi te maak met gordyne, tafeldoeke ens. Maar jong manne, julle mag ook maar daar ekstra moeite doen om jou klas te laat goed lyk. Gebruik die kinders vir jou skool hou om miskien met projekte goed vir die mure te maak en probeer jou klas te laat lyk soos die vak wat jy aanbied. Dit moet lekker wees, dit moet stimulerend wees. Hê 'n hoekie byvoorbeeld vir nuusberigte uit koerante of artikels waar jy kan die sake van die dag vir die kinders wys wat aangaan in jou vakgebied. Ook vir jou voogklas, sê plekkie vir verjaarsdae ensovoorts. Ek sal dan nou weer daaroor praat. Maar onthou dan net, jou klaskamer kan hoe bestuur word in terme van sy voorkoms. Maar die atmosfeer in jou klas hang van jou af en die verhoudingsstigting wat jy het. Is die kinders angsbevange, as hulle by jou aankom? Of is hulle te ontspanne? Dis ook nie goed nie. Jy moet die verhouding stig. En verhoudingsstigting kom by leer ken hulle name. Jy moet jouself voorneem. Jy gaan binne 2 weke almal vir wie jy skool as 'n naam ken. Ek is jammer vir jou, maar dit is die enigste manier wat werk. Mens kan en jy maak dit jou doelwit en laat dit werk. Byvoorbeeld op hierdie ouderdom waar ek nou is, maak ek sommiddag 1 video waar elke kind vinnig hulle naam vir my moet sê en by die huis gaan speel ek die video nog 'n keer of 3 en so leer ek makliker en vinniger die name ken. So dit is 'n klein wenkie sommer uit my eie praktyk uit. Maar jy is die klaskamerbestuurder. Jy bepaal wat gebeur en wat gebeur nie en hoe dit gebeur. So asseblief, die kinders moet weet wat van hulle verwag word, wat hulle gedrag moet wees. Is dit 'n klas waar 'n entoesiastiese samewerking is? Mens mag grappies maak, maar daar is ook 'n tyd vir werk en daar is 'n tyd vir speel. Of is hierdie onderwysers die klas waar ons almal maar net kan droog maak ensovoorts. So bepaal jy van die begin af dat daar 'n professionele werksruimte in jou klas is, dat die leerlinge daar sal werk, sal fokus, maar hy ook jou soort belonings vir hulle om te sê, goed ouwens, julle is nou klaar met julle werk, is daar een gevra, goed, jy kan nou die laaste 5 minute van die les van jou huiswerk doen of net aangaan, of vertel my, hoe gaan dit met julle, wat gebeur in julle lewens? Dit is baie belangrik dat 'n ou jou hele klaskamer bestuur wel onder leiding van die skool se hele dissiplinêre stelsel ook sal bestuur en ons praat dan nou oor klasreëls en klasdissipline. Net sommer 1 kostelike grappie. Die tipiese ou skool model van die onderwyser wat sê ja, al my klasreëls word saamgevat deur 1 woord en dit is nee. Verkieslik nie. Ek wys vir julle die skyfie van Leon Rode waar hy gesê het, as hy vir die kinders vra, wil julle pret hê in die klas? En gewoonlik sê almal dadelik, ja meneer. En dan het hy die woord gebruik met die P vir pret, ja. Maar die R is respek, die E is vir eerlik wees en die T is vir toewyding. Daar is vir jou kort opsom oor klasreëls. En ek kan my net nogmaals vir julle sê, hou jou klasreëls kort. Jy mag die kinders insette vra in jou klasreëls. Maar ek sal glo, byvoorbeeld, 1 persoon praat op 'n slag. Elkeen hou die klas netjies waar hy is. Jy los die klas as jy hom gekry het, of beter, dis gewoonlik nog 'n beter tipe reël, en dan kleiner goedjies soos wat jy glo oor wat vir jou belangrik is.
maar druk jou stempel af en daar is een ja en daar is een nee en bly daarby. Ek gesels graag met julle oor dissipline, een van die groot uitdagings in menig onderwysers se lewens. Nou dinge het baie verander in die land en daar is skole waar dissipline een groot uitdaging is. Maar selfs skole waar daar regtig 'n goeie dissiplinêre ethos is, het elke skool maar sy eie uitdagings. En 'n onderwyser wat nie op sy tone is nie, word maar uitgevang. En as jy eers dissipline laat gaan, dit is baie moeilik om die leisels terug te vat. Hoe kan ek vir jou raad gee? Ek het net nou reeds gesê dat jy elke liewe kind se naam moet leer ken, so gou as moontlik. En as jy besluit jy gaan dit doen, gaan jy dit reg kry. Verbeel jouself nou net die scenario. Die ouetjie met die rooi hare agter in die hoek, sit in Peter met die skêr, hy krap waarskynlik op die bank of wat ook al. En jy sê, hey, jy daar met die rooi hare, los jou skêr. Teenoor, Sarel, sal jy asseblief jou skêr neersit? Net die effek dat jy die ouetjie se naam ken, spesifiek met hom praat, werk baie beter as om so in die bondel te probeer raas en in 'n groep 'n ou te probeer uithaal. Hiermee saam gaan jou klasreëls, ek het net daaroor gepraat. Daar is onderwysers wat vir hulle eie vak en vir hulle eie doeleindes die klasreëls laat afrol of vir hulle vak byvoorbeeld en dit voor in 'n skoolboek laat plak, die ouers moet daarby teken. Dink maar hoe jy dit wil hanteer. Maar goed, my grootste raad aan julle is om altyd regverdig te wees. Jong, die kinders kyk vir ou baie vinnig deur. Moenie dat die rugby speler 'n ander stel reël sê as die res van die skool nie. Die skool se leiers, die VLR het ook nie 'n ander stel reëls as die skool nie. Die blou oog dogtertjie met die blonde hare het ook nie 'n ander stel reëls nie. Jy moet regverdig en konsekwent wees met elke kind. So maak seker wat is jou reëls, maak seker wat is jou straf, maak seker wat is die gevolge van ongehoorsaamheid of werk wat versuim word en pas dit eenvoudig konsekwent toe. Maar wees ook menslik. Mens luister na redes. My raad is dikwels vir kinders voor hulle goed moet inhandig dat hulle voor 'n klas na my toe sal kom en sê: "Meneer, juffrou, dit is die redes hoekom my werk nie klaar is nie." Ja, en ek luister met 'n oop gemoed. En as jy jou kinders ook goed leer ken, weet jy ook later wie's die kansvatters. Maar gee maar 'n tweede kans, wees maar 'n mens en sê goed, ek kan vaar dit so, maar môre wil ek dit sien en ek wil trots wees op wat jy gedoen het. So, wees ook maar menslik. Maar die kinders weet wat is die gevolge van reëlsoortredings en daarom moet jy dit ook maar net so met hulle hanteer. Jy hoef nooit op 'n kind te skree nie. Kom ek stel dit so, moet nooit op 'n kind skree nie. Hulle verloor dadelik alle respek vir jou. Gaan dink wat jy gevoel op skool as onderwysers op julle skree. Dit werk net glad nie. Probeer op 'n ander manier vertroue wen, respek te verdien by die kinders. Ons is lankal nie meer in 'n era waar kinders net respek het vir onderwysers omdat jy 'n onderwyser is nie. Jy moet as mens respek by hulle verdien. Goed, moenie skree nie. Weet julle, stilte is net so effektief. Ek wil amper sê meer effektief. En party onderwysers word meesters van daardie dood staar, weet die death stare, wat mens in Engels sê. Gebruik jou eie styl, maar moenie skree nie, dit gaan nie werk nie. Moet nooit 'n kind beledig nie, om te sê, ja, ek het dit van jou verwag. Of, ja, nee, kyk, jy sal nooit wiskunde kan doen nie. Alhoewel jy goed genoeg is om die til te slaan in checkers. Ons moenie so met kinders praat nie, asseblief nooit. Moet ook nie eers 'n klas beledig nie. Byvoorbeeld die verskil om te sê, julle is dan ongeskik vandag. Dan sê hulle, julle ouens, julle gedrag is nie wat ek van julle verwag nie. Daar's 'n groot verskil in hoe jy dit formuleer. Ek het gesê dat jy konsekwent moet wees, moenie witbroodjies sê nie. Jy moet asseblief elke kind op meriete vat. Julle weet, dit is baie maklik om te hou van die soetkinders, wie se werk goed is en goed presteer, wie se boeke netjies is, netjies voorkom. Maar dis daai ouetjie wat agter sy kei wegkruip, daai meisiekind. Dis hulle wat jy eintlik moet raak sien. Fokus vir my op hulle, want dit is hulle wat jou nodig het as die alreeds die sterretjies in die klas. O, en dan sarkasme. Mies asseblief. Vooral senior leerders, dit is nie vir hulle lekker as jy met hulle sarkasties is nie. So waak daar teen op jou afdag, weet jy, los jou by daar buite.
Jy word betaal vir die werk wat jy doen. Jy het gekies om hierdie werk te doen. Gaan staan voor jou klas en wees professioneel. En dan iets anders met discipline. Maak dit vir die kinders moeilik om stout te wees. En ek begin sommer by iets soos afkyk. Wanneer dat toets in jou klas geskryf word, maak dit onmoontlik dat hulle kan afkyk. Asseblief, so neem selfone vooraf in, die slim horlosies word afgehaal en ingeneem. Maar laat sorg dat die banke so gerangskik is, dat hulle nie kan afkyk nie. Stap deur en help kinders om nie in die versoeking te kom nie. So dit is ook sommer 'n wenk vir jou. Maar wanneer nou chaos veroorsaak word deur een spesifieke opruier, dan is die beste manier om alleen met 'n oortreder te praat. Die volgende goed kan jy vir hom sê, vir hom of haar sê, na die tyd, en sê, hoorie, kom staan of gou saam met my buite, ek wil gou met jou praat, of ek wil gou na klas met jou praat. Oorweeg die volgende type van gesprek. Luister Jan, jou optrede ontwrig die klas. Weet jy wat jy verkeerd doen? En as jy so optree, dan gebeur X, Y, Z. En laat die kind met jou praat. Dan vra jy vir die oukie, ek wil graag jou samenwerking hê. Geef vir die ou 'n kompliment. Daar is baie min dinge wat so ver gaan as om vir 'n kind werklik 'n kompliment te gee, maar 'n kompliment wat jy uithaal iewers, want jy het al die ou dop opgehou. Jy kan goed sê soos, jy's gewild onder jou maats. Jy weet, jou optrede, die ander ouens sien dit raak. Of jy sê, weet jy wat, ek kan sien in jou werk, jy het dit in jou, maar jy glo nog nie in jouself nie. So gee komplimente en miskien lig jy die ou tot 'n volgende vlak. Of ek wil graag trots wees op jou. Sê daardie soort goed. As dit 'n leerder is wat gereeld probleme gee of skielik uit die bloute vir die eerste keer probleme gee, dan moet jy soms vra, is daar iets wat ek van moet weet? Is daar omstandighede wat vir jou moeilik is? Miskien is dit selfs gesondheid, maar daar is baie keer omstandighede in die kind wat wie se optrede eintlik 'n noodkreet is vir hulp. Dit gaan ook byvoorbeeld saam met goed soos punte wat skielik daal, huiswerk wat skielik nie meer gedoen word nie. So kyk na die omstandighede ook. En dan vra jy uiteindelik vir die leerder, is jy bereid om saam met my te werk? Dis vir my belangrik, dit sal vir my lekker wees as jy saamwerk. Sê daardie soort goed vir 'n kind en jy gaan baie verder kom met dissipline as om net sleg te sê, uit te skel en straf te gee. Raad wat ek ook net vir jou wil gee is, indien leerlinge in 'n klas ontwrig, sê net vir hulle, ek is jammer, julle ontwrig my klas, sal julle vir my asseblief buite toe gaan. Indien jou skool iets soos 'n ateenkof of iemand het, wat die dissipline hanteer, graadhoofde, dan stuur jy hulle dood eenvoudig na daardie persoon. Moenie die res van die klas straf oor 4 of 5 kinders of selfs net een kind nie. Moenie jou moeg maak met kinders wat nie wil saamwerk nie. So stuur hulle uit, sê almal wat nie nou wil saamwerk nie, staan op en verlaat my klas. En jy kan terugkom as jy saam met my wil werk. Wees rustig, gee die inskrywing, die strafinskrywing, as die skool so stelsel het, rooi briefies, groen briefies, blou kaarte, wat ook al, en doen dit sonder om te skree en te raas. Stap net doodgewoon na die oortreder toe, teken die vormpie of wat ook al, en jy weet, sê bevroed, jy weet hoe kom ek vir jou hierdie straf gee. En moenie eers redekabel daaroor nie. En hulle gaan baie gou agterkom. Hulle moenie met jou speel of mors nie. Maar dit gaan van jou afhang as jy konsekwent en regverdig optree. Daar is een man wie se dissipline resep vir my uitstaan. Dit is Derek Jackson se resep. En ek gaan hom vir jou vinnig gee. En mense, dit werk soos 'n bom. Om jou eie kinders groot te maak en by die skool veral. Dit het 6 aspekte. Jy moet die naam van die persoon sê, jy vra asseblief, jy gee tydswoord, naamlik nou, jy sê wat die aksies wat die ou verkeerd doen, jy bly stil en hou oogkontak tot daar resultaat is en dan sê jy dankie. Hoe werk dit in praktyk? Karel, sit asseblief nou dadelik jou selfoon weg. Jy kyk vir Karel in die oë en jy wag en as Karel sy selfoon geber het, dan sê jy, baie dankie vir jou samenwerking. Ek gaan hierdie resep vir jou herhaal. Jy noem die naam, ek kom terug by die individu. As jy nuut is by die skool, gaan staan by die kind en vra, wat is jou naam? Dan sê jy, Jan, Marie, Mariekie,
Ja, ek weet julle gaan nou lag. Dan vraag jy asseblief en jy gebruik die nou term, die tydsterm. Hou asseblief dadelik op of sit asseblief dadelik. En jy sê wat die verskil, jou wiskunde boek weg, sit jou selfoon af of haal asseblief nou dadelik jou Afrikaanse digbundel uit, wat ook al die werk is, en jy wag. Jy kyk vir hom of haar, nie met 'n moordende kyk in jou oë nie, doodgewoon, en ek sien nou vir jou, jy gaan die resultate kry. In die oomblik as die leerling dan saamwerk, dan sê jy, baie dankie vir jou samenwerking. Karel, sit asseblief nou dadelik jou selfoon weg. Kan jy hoor jy skree nie, jy verneder nie, jy is nie sarkasties nie. Maar jy sê precies wat moet gedoen word, jy doen het met goeie maniere, want jy is die rolmodel, en jy noem die daad wat moet gebeur, as nie geen onsekerheid word wat die leerling moet doen nie, en jy wag, en jy kry resultate, en jy bedank dan daardie resultate. Gebruik dit, jy gaan regtig waar sien hierdie resept werk soos 'n bom. Daar is onderwysers, soos wat jy die volgende skyfie sal sien, wat die leerling hulle eie straf laat kies, en onthou altyd dat die probleem die gedrag van die leerder is en nie die leerder nie. Daar is vir jou 'n paar voorbeelde. Jy kan bijvoorbeeld vir die kind sê, jy kan nou jou huiswerk doen, of na skool, met my help, want miskien weet die kind nie. En ek dink vir al die moeilike vakke. Ek was ook op skool daar, het ek regtig die middag by die huis, die wiskunde huiswerk, die boek later omgedraaid, want ek kon nie sien waar is die driehoek en die sirkel se begin of einde dalk nie. En ja, miskien is die kind te skom om te vra. Jy kan na die gevolge verwys en jy kan vir hulle sê wat jy kan doen om reg te maak. En jy kan vir my ook vir die leerling ook sê, kan jy vir my 'n idee gee hoe ek julle kan help om hierdie probleem op te los of het jy self 'n voorstel? Gaan kyk na hierdie aspekte, maar onthou om nooit 'n kind self sleg te sê nie, sleg te maak nie, maar fokus op die gedrag. En ek gaan nou sommer iets in hakies gooi. Onderwysers kom soms vreeslik kla oor 'n kind, of selfs oor 'n klas. Daardie dogter maak my gek, byvoorbeeld. Waarvan is jy sê, ek is bekommerd oor daardie dogter. Dit is 'n verskil in jou ingesteld in jou gesindheid, en ek dink as mense vir jou belangrik is, en dit is ook in die onderwys, is namelijk jong mense, dan is dit ook die manier hoe jy daarop ingestel moet wees. Disciplinêre uitvalle is gewoonlik die teken dat iets anders verkeerd is. Ja, ons kry kinders uit huishoudings uit wat ander waardestelsels het as ons. Maar ons is daar om hulle gedrag te reguleer en hulle groot te maak. Ons is die opvoedkundiges. So die kinders moet bewus wees as hulle taalgebruik nie van pas is nie, as hulle gedrag nie van pas is nie, as hulle werksethos nie reg is nie. Jy weet ons nou al waar jy in die lewe is, wat is die resep waarin ons wil die kinders moet werk. Ons is daar om 'n positiewe vorm in te bou in hulle lewens. Goed, nog wenke oor jou bestuurstyl wat jou gaan help om 'n positiewe klaskamerdissipline te hanteer, is dat jy natuurlik self eerstens altyd moet betyds wees en van die leerders verwag om betyds te wees. Maak dit duidelik dat jy verwag dat hulle na jou klas toe sal kom dadelik. Daar is tye wat moeder natuur hulle natuurlik roep, maar wees duidelik, jy weet wanneer dit pauses is, wees maar sensitief met dogters, maar asseblief, as jy laat is in die klas, skep jy al reeds 'n ruimte vir onrustigheid. En dan natuurlik, hou die leerders met werk besig. Dan is dan nie tyd vir stoutigheid nie. So, sorg dat jou beplanning van so 'n aard is dat die kinders werk in die klas. En motiveer hulle as daar tyd aan die einde van die periode oor is om huiswerk so lank klaar te maak. Stel baie duidelike hoë verwagtinge aan die kinders. Afskeepwerk word nie geduld nie. Daarom stap jy deur die klas, daarom kyk jy hoe lyk boeke, daarom moet jy sien hoe lyk hulle werk. Dit is die rede hoekom ons boeke inneem. En leer die kinders van vroeg af. As jy iets doen, doen dit van die begin af ordentlik. Dis 'n lewensles en 'n belegging in hulle toekoms wat jy regtig waar nie moet onderskat nie. Natuurlik wissel ook jou onderrigmetodes af, want kinders haat dit as hulle in die klas instap en hulle hoor elke dag: "Goed ouens, maak jy handboek oop op bladsy 43, vandag gaan ons kyk hoe vulkane gevorm word." Ag nee, asseblief, werk 'n bietjie dinamies en verras hulle soms, interesseer hulle, so doen moeite om regtig waar jou lesmetodes en jou onderrigmetodes af te wissel. En dan 'n wenkie,
ons is toch so geneig om dinge verkeerd te merk. Maar jy ook ingesteldheid om met een groen pen spreekwoordelik te merk, en daar kom je uitdrukking wat Engels so mooi sê, catch them doing something right in, gee complimente. As hulle bijvoorbeeld antwoord in die klas moet gee, moet die skaam wees om te sê, wow, slim kind, trots op jou, wat ook al nie, ne, so, wees daarop uit, ook om rechtig waar, vooral daar die oukies wat so wegkruip in die hoeken, soms ook hulle goeie, dalk is het een opstel, dalk is het hier en daar net het hulle geoefen en geoefen tot hulle som recht gehad het. So, gee ook asseblief daar erkenning. Ek het een docent gehad op die universiteit wat vir ons gesê het in ons didactiek lese, dat jy in elke dag aan elke kind een vraag gestel het. En ek het gedink, dis onmoontlik, tot ek begin skool hou het. En nou gaan ek vir jou sê, dit is moontlik. En hoe werk het in praktijk? Jy het waarschijnlijk 30 kinders in jou klas, en een les is maar 30 minuten lang. So, daar is geen manier jy vir elke kind een vraag kan vraag nie. Maar, in een les waar jy met onderrig en vraagstelling bezig is, is dit vir jou moontlik. Al stap jy net deur die klas, en jy sit jou hand op die ense bank, en jy sê, ne Werner, goed, Marie, kan jy vir ons sê, Koos, kan jy onthou wat ons gister gesê het, en al sit, kyk jy net soms in een kind, en maak oogkontak met die kind, maar maak seker het met elke kind in jou klas bezig was in een dag. Weet jylle hoeveel kinders sit in penaries, in emotionele penaries in hulle levens oor, hulle voel niemand weet van hulle nie. Wees jy die onderwijser wat in die kindse oog kyk, jy ken die naam nou reeds, en nou maak jy seker, jy vraag nie net altyd die selfde kinders die vraag nie, jy laat nie net altyd die selfde slim oukies die vraag antwoord nie, maar jy gaan en jy doen moeite met vooral die stil, die ingetoe kind, en jy maak moeite met hulle. Laat hulle in hulle self glo. En as een kind sukkel met werk, moet hulle nie te veel verneder as jy achterkom, hulle kan nie voor een klas antwoord of die vraag graag kry of die wiskunde soms een antwoord dadelijk gee nie. Maar roep hulle en sit met hulle en dan laat jy hulle doen tot hulle recht kry en jy laat hulle in self glo. En dit is baie belangrik. Sien, jy kan. En dit is lekker om vir die klas te sê, man, ouwens, dit is nie so moeilik as wat allemaal sê nie, kom, ek gaan vir julle wys, dit is moontlik. So laat kinders in hulle self glo, dit is die soort onderwijser vir wie kinders daar die ekstra harde werk doen, om die onderwijser in hulle glo. En weet julle wat, hulle wil so graag hê, die onderwijser moet op hulle trots wees. Nou goed, as 'n bestuurder in jou voogklas, wat meeste van julle gaan hê, wil ek vir die volgende raad en wenke gee. Elke kind moet belangrik voel vir jou. Dit is so belangrik, dat jy die kindse kontak besonderhede het. Maak seker, almal se verjaarsdae is opgesit, en al groepie verantwoordelikheid neem vir die vier van verjaarsdae, kaartjies, maar hang af hoe jylle skool dit hanteer. Jy kan ook maar bykie moeite doen, en vir elke kind miskien welke kaartjies skryf van jou kant af, met persoonlike verjaarsdagwense. Maak seker, jy weet wat is die kinders in jou voogklasse prestaties, dat jy hulle ook aan geluk wens, hulle hou toch so daarvan as meneer of juffrou opmerking het oor dit wat hulle in presteer het, waar hulle goed was, al sê jy net sommer jyne, Henry, maar jy het my mooi 3 gedruk, of, wow, sorry, jy kan aan doelskiet en net, pas ons ek om langklas gesien het. Doen moeite ook op die manier om te sien waarmee jy besig is in hulle levens. Dan wil ek graag jy motiveer om regtig te weet wat gaan hulle persoonlijke levens aan by die huis. Dit hang ook af hoe jylle graadhoofde bestuur, maar dit is my, ek denk nog wel een goeie wenk wat ek vir jou kan gee om op een klaslys toch aan te teken van hulle laars af, is daar wat die gesinstrukture is enzovoorts. En wanneer daar hartseer in die gesin is, in een van die kinders in jou voorklasse, dan is jy die een wat die initiatief moet neem dat daar meeleving van die klas afkom, van jou as individu en van die maats. Nou kom ek wat een paar voorbeelde. Sê maar daar is een kind wat hospitaal toe gaan, jy kontak die ouers en vra hoe gaan dit met die kind en kan ons help. As een kind in een hospitaal is, kan jy selfs gaan besoek. Jylle sal nie weet hoeveel myle jy koop as jy hierdie soort goed doen nie. As iemand oorlede is in een familie en vooral in die directe gesinstruktuur, wil ek ook vir jou sê, jy gaan in jou kar moet klim in begrafenis toe gaan. Nog beter, jy gaan in jou kar moet klim al die volgende dag in een besoek by die huis af lee. Baie van ons is baie ongemaklik, vooral as jy nog nie direk in jou leven geraak is, dier
directe verlies van ouders of broers en zusters nie, maar weet julle, dit is een levensingrijpende ervaring. En die ouders is dikwijls die focus als dat verlies is. Vooral as dit nou een boetie of een sissie is van die kind wat oorlede is. Maar as die kind, sê maar een boetie verloor of een sissie verloor, dan vergeet die mense soms hoe die kind voel. En as jy kan uitrein naar daar die huis toe gaan en net vir die kind sê, joe, ek is so jammer oor die hartseernis. Jy kan nie vir die kind vraag, is jy oké nie, want die kind is nie oké nie. Daar is allerhande cheesy goed wat mense kan sê, maar asseblief, ek dink dis net belangrik die kind weet, want as meneer of juffrou sê, luister, ek is daar vir jou. Ek kan dink dis 'n baie moeilike tyd, en ons gaan jou by die skool bystaan, en kyk hoe jy met praktiese goed ook kan help. Julle kan ook as 'n klas, die voogklas, dat kaartjie skryf, van sympathie en meeleving. Julle kan reël dat 'n groepie dalk na begrafnis toe gaan om 'n maatjie by te staan, so doen ook moeite daarmee. Dit is 'n moeilike ding om te ervaar, maar jy as 'n voogonderwyser is die parentes en loukas wat die kind. Dit geef jou natuurlijk groot verantwoordelikhede, maar daaroor sal julle voogehoofde in die skool miskien vir julle ook meer kan help, maar jou rol is om vir die kind dan 'n sagter omgewing te skep by die skool en 'n veilige omgewing te gee. Goed, nog een paar praktische goed in een voogklas. Sorg dat daar groepies is wat skoon maak. Nie dieselfde persoon moet altyd uitvee nie. Nie dieselfde een mag altyd die boord uitvee nie. Maak beerte, en seuns kan ook uitvee, en as kan hulle leeg maak, en kyk of jy iets kreatiefs daar kan uitwerk. Jy moet die afkondigings wat na jou voogklas toe moet gaan, elke dag daagliks gee. Ek is self jare in die onderwys. Hoeveel keer hoor ek dat die kinders sê, maar hulle het nie die afkondiging gekry nie. Nou, elke skool het sy eie stelsel, maar jy is die direkte lyn. Nou, ek dink deesdae is dit baie maklik, ek hoor is ook al baie meer algemeen, dat groepe, klasgroepe, WhatsApp groepe het. Maak seker dat jy die klasleiertjies sy nommers het. Dit is nie 'n goeie ding om jou foonnommer met allemaal te deel nie, maar miskien kan jy net met die klasleier en sorg dat op die manier boodskappe, as dit nie direct vir hulle kan gegee word nie, dat jy dit via WhatsApp na hulle toe kan stuur. Jy is die voogklas se motiveringsbeampte. As daar geld ingesamel word, kaartjies verkoop moet word, hang die voogklas se sukses in daardie projek af van jou. Hoor jy, julle moet almal asseblief onthou om goed te bring vir die golfdag. Jy gaan niks kry nie. Reg ouens, gaan ons in 'n ander klasse wys hoe vinnig kan ons weet 10 pakke chips inbring of wat ook al julle moet doen. Wees jy die energie gewer vir die klas, motiveer hulle, sê vir hulle, jees, jy gaan uitmis as jy nie by hierdie keier van die skool is of wat ook al nie, so dit hang redelik sterk van jou af. Goed, as vakonderwyser, almal van julle, is daarom moet jy iets gaan gee. Klein wenkies, vir my werk het as ek 'n boek of 'n boksie of 'n klipbord het vir elke klas vir week skole, met 'n klaslys heel vooraan, waarop ek dan afwesighede en huiswerk wat nie gedoen is nie kan afmerk. Ek tel ook voor die tyd byvoorbeeld my aantal aantekeninge af en sit dit in die boksies soos wat hulle kom, duidelik gemerk. Dan is dit makliker om te weet hierdie is 10E en daar is 10G se werk. Maak notas in jou rekorderingsboek van waar jy presies waar jy geëindig het as jy klok lei, wat sy huiswerk gegee is, wat van jy leerlinge verwag om die volgende dag te hê. Jy moet sorg dat jy hulpbronne en bronne en hulpmiddels het vir jou vak. Maak in die familieversamelings, boeke, woordeboeke, bring goed klas toe wat jou vak verryk. Koop soms uit jou eie sak uit, laat maak. En natuurlijk is het baie lekker om vir die kinders in jou klas baie vroeg in die jaar opdragte te gee, so dat hulle vakgerigte type van versierings kan maak vir jou klas. Ek vat gou tale. Prentjies wat idiome uitdeel, aanhalings uit gedigte op 'n plakkaat. Ek vat wiskunde, lekker, so 'n paar van die meetkunde reëls, paai se formule, dit gaan ook by wetenskap, sketse, enigiets uit tydskrifte, so maak seker dat jou klaskamer lyk soos jou vak. Ek het net nog gesê, hou noukeurig boek. En dan die beste raad wat ek vir jou verder kan gee oor jou vak, jy het die vak studeer, jy weet wat is soms moeilik. Nou, ek hoop, daar was iets moeilik vir jou langs die pad. Want
as jy ook bietjie gesukkel het soms en gestoei het met jou akademie, dan sal jy waarskynlik 'n goeie onderwyser omdat jy weet waar die vangplekke is. Die studiemodules wat vir jou vak werk, moet jy oordra. Sommers so in die klas, as jy 'n rympie het wat werk, as jy 'n assosiasie het wat werk, selfs 'n grappie het te doen, wat te doen het met jou vak. As jy vir die kinders kan leer om flitskaarte te maak om definisies te leer, 'n breinkaart om 'n lang vraag te beplan. Wat ook al dat jy weet wat werk vir elke afdeling van jou vak, so help ook die kinders om jou vak te leer. Dis nogal 'n groot wenk wat ek vir jou kan gee. Goed, dan lesbeplanning. Ek weet julle het baie akademiese werk al hieroor, maar die heel kortste paadjie wat ek vir jou kan gee, maak nie saak wat die universiteite se fases is van lesbeplanning nie, is die hele smart gedagte. Spesifiek, wat moet die leerders kan doen in die einde van die les? Moet hulle iets ken? Moet hulle werk verstaan? Moet hulle iets kan doen? Hoe gaan ek dit meet, die M? Wat gaan ek in die klas sien of hoor of lees om te sien of hulle kan doen? So gaan ek vra, gaan hulle 'n taak maak, gaan hulle projek bou? So hoe weet ek die kinders weet dit wat ek net nou as spesifiek gedefinieer het is? Goed, so die aksie. Wat gaan hulle moet doen in die klas om dit te kan bereik? Gaan hulle 6 van dieselfde soort somme oefen? Gaan hulle 3 keer dieselfde soort inleidingsparagraaf skryf tot hulle paragraaf kan skryf? Of moet die eksperiment die water groen kleur om te weet dit was wat moet gebeur? Dan moet jy vir jou vra, is ek realisties? Dit wil sê, wat weet die ouens reeds? Gaan hulle dit kan doen omdat hulle reeds die voorraadwerk, die basis van die voorraadwerk het? So ek kan dink byvoorbeeld aan tale. Jy kan nie na sinsleer toe gaan voor die kinders nie woordsoorte ken nie. En ek is seker so het wiskunde, wetenskappe, alles hulle area waar daar eers 'n kennis moet wees voor jy kan aangaan. Dan is daar natuurlik ook die diferensiasie wat baie belangrik is. Al die kinders gaan nie altyd op dieselfde manier vorder nie en jy moet ook daaraan dink, hoe gaan jy die slimmer kind op 'n vordere, verdere vlak besig hou en met die stadiger oudjies dalk 'n ekstra inoefening of 'n makliker inoefeningstaakie gee. Dit is 'n uitdaging, maar mens kom nogal daarby. En die laaste deel van die smart lesbeplanning is dan die T. Mens dink in die begin, jy kan baie doen in 'n periode se tyd. Ek sê vir julle, dit is nie so maklik nie. 'N periode hardloop vinnig verby, so gaan beplan baie mooi. Hoeveel werk kan jy indruk? Ek verkies dat jy selfs minder werk doen. Kontroleer aan die einde van die periode of die kinders ken, verstaan, kan doen, of dat jy dan nog tyd vir inoefening by die huis kan gee, as om net 'n massa inligting te gee, môre te probeer agterkom, weet hulle iets, en jy kom agter hulle het alles reeds vergeet. So, gaan gebruik hierdie wonderlike smart lesbeplanningsmetode. Wat moet hulle kan doen, of ken, of verstaan, of opsê? Hoe gaan ek as onderwyser weet of ek suksesvol was? Wat is die aksie wat die kinders gaan doen in die klas? Gaan hulle sit en luister? Gaan hulle kyk? Gaan hulle skryf? Wat ook al? Is hulle reeds op die vlak waar hulle aan die volgende vlak toe kan vat? Watter ouetjies gaan sukkel hiermee? En hoe lank is my les? Hoeveel periodes gaan ek nodig hê? Hoeveel huiswerk gaan hulle moet doen om dit te kan doen? Ek gaan afsluit met die volgende oor jou bestuurstyl. Jou eie unieke karretjie. Jy moet jou eie unieke manier van doen vind. Maar jy moet 'n onderwyser wees wat kinders inspireer. Ons het dit nodig in die onderwys om kinders opgewonde te maak oor die verwerf van kennis, oor die leer van nuwe vaardighede. So dink groter prentjie, dink toekoms. Onthou altyd wat jy gevoel, ek het dit al reeds vir jou gesê, en kry jou eie unieke sê goed, jou dit wat jy glo oor die lewe. Ek het byvoorbeeld die volgende lysie wat ek weet ek altyd sê. Oukies, elke probleem het 'n oplossing. En nou praat ek sommer oor die lewense probleme ook. En dan, ons skool of sê altyd, dis nie hoe jy val nie, en dan sê die res van die skool saam, dis hoe jy opstaan. Leer hulle, ons mag foute maak. Ek sê ook altyd, almal maak foute, selfs ek, as onderwyser, is nie altyd perfek nie. Maar ek leer hulle ook, daar is altyd hulp vir alles. En 'n mens is sterker as wat jy dink. So, buiten vir die vak inligting wat jy gee, word jy ook 'n lewensmentor vir die kinders. Die Engelse praat van 'n life coach. 'N onderwyser is 'n life coach en jy moet een wees en jy moet 'n inspirerende een wees. Ek wil vir jou
sê dat jy baie kilometers gaan ry in onderwys. En jy gaan die ekstra myl moet ry. En dit is die ekstra myl wat gaan maak of jy onderwys geniet of nie. Wees betrokke by die skoolse aktiwiteite. Jy moet maar die kinders bystaan waar jy as afrigter betrokke is, dan moet jy ook maar die ekstra goed gaan bywoon. As jy weet, 'n leerling in jou klas is bijvoorbeeld 'n goeie ruiter, ry soms uit en gaan kyk bijvoorbeeld wat hulle doen, al het jy niks met ruitersport te doen nie. Gaan luister soms as daar 'n debat is. Die kinders wil weet dat jy van hulle weet en hulle wil jou so graag langs die baan sien. Kyk, hulle maak of hulle baie cool is, maar hulle hou jou fyn dop. Rig maar af. Gee maar ekstra klas. Ek sit altyd pauses as ek beskikbaar vir ekstra klas. Ek is na skool beskikbaar vir ekstra klas. Ek was al soggens voor skool beskikbaar vir ekstra klas, sonder my sent te vra daarvoor. Vooral vir die oudjies wat ek weet het nodig. Ek verplig hulle om die ekstra klas by te woon. Vra, 'n kind, as jy sien, sy of haar werk gaan agteruit, voorkoms gaan agteruit. Sien raak as 'n kind stil word. Op hulle arms begin lê, slaap in jou klas. Kyk na waarskuwingstekens. Daar's dwelms, daar's moeilike sosiale omstandighede. Ken die simptome van byvoorbeeld die gebruik van dwelms. Ken die simptome van selfmoordgevaar en depressie. Weet van hierdie goed. En praat met kinders. Ek het net al gesê, besoek hulle as daar dood en siekte is. En as jy oor 'n kind bekommerd is, lank afwesig is, bel. Vind uit wat gaan aan. Elke kind word die produk van jou woorde, jou voorbeeld, jou omgee en jou insette. Wie wat jy vandag na hierdie aanbieding luister, is jy die produk van die mense in jou lewens se woorde, se voorbeeld, se omgee en hulle insette in jou lewens. Wat wil jy met die produk wees waarvoor jy verantwoordelik is? Gaan dink daaraan. Maar kyk mooi na jouself terwyl jy in hierdie beroep is en ry veilig.